Ons onderwerp vandag die grootheid van God. Wanneer ons praat van die grootheid van God, moet ons verstaan dat sy grootheid buite die grense van menslike verbeelding is. Dawid het in Psalm 145 vers 3 verklaar: Die Here is groot, alle lof kom hom toe. Sy grootheid is ondeurgrondelik. Ons kan probeer om hom te beskryf, oor hom te sing en sy werke te bestudeer, maar uiteindelik is sy grootheid sonder maat. Een van die duidelikste vertoon van God se grootheid word in die skepping self gevind. Psalm 19 vers 2 sê: Die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Wanneer ons na die sterre in die naghemel, die berge, die oseane en die ingewikkelde ontwerp van lewe op aarde kyk, word ons daaraan herinner dat God dit alles tot stand gespreek het. Jesaja 40 vers 26 nooi ons uit: Kyk op na die hemel, wie het die sterre geskep? Hy wat die hemelse leer laat uitreik in alle volle getal. Dit is hy wat hulle elkeen gemaak het. Met sy groot krag, sy groot mag, sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Die grootheid van God is duidelik in die feit dat die heelal groot bo begrip volmaak onderhou word deur sy krag. God is nie net groot in die skepping nie, maar hy is ook groot in die krag en gesag. Psalm 147 vers 5 verklaar: Ons Here is groot, groot en magtig. Sy kennis is onbegrens. Geen heerser, geen koninkryk en geen mag in hierdie wêreld kan vergelyk word met die gesag van God nie. In die boek Daniël het koning Nebukadnesar, wat eens trots en arrogant was, na sy eie vernedering die grootheid van God erken. Hy het in Daniël 4 vers 35 bely: Teenoor hom is al die bewoners van die aarde soos niks. Hy doen soos hy besluit met die hemelse magte en met die mense op aarde. Daar is niemand wat hom daarvan kan weerhou en vir hom kan sê: Wat doen u nie? Selfs die magtigste aardse heersers moet voor die grootheid van God buig. Die grootheid van God word egter net in sy krag en skepping gesien. Dit word ook in sy liefde en barmhartigheid geopenbaar. Efesiërs 2 vers 4 tot 5 sê: Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Die grootheid van God word duidelikste in die evangelie van Jesus Christus getoon. Alhoewel hy bo die hemel verhewe is, het hy neergebuig om die sondige mensdom te red. Johannes 3 vers 16 herinner ons daaraan: Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Watter groter daad van liefde kan daar wees, as dat God homself vir ons gee? Nog 'n dimensie van God se grootheid is sy getrouheid. Mense faal ons, beloftes word verbreek, maar God bly getrou. Hy bly getrou aan sy woord. In Klaagliedere 3:22-23 skryf Jeremia: Die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Die grootheid van God verseker ons dat dit nie saak maak watter uitdagings of beproewings ons in die gesig staar nie. Hy bly konstant. Hy kan nie beweeg word nie en sy beloftes kan nie misluk nie. Om die grootheid van God te ken, roep ons om in aanbidding, nederigheid en vertroue te reageer. Psalm 95 vers 6 vermaan ons: Kom ons val in eerbied voor hom neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here, ons Skepper. Aanbidding is die natuurlike reaksie wanneer ons sien hoe groot God is. Dit roep ons ook op om hom te vertrou. As God so groot is, waarom moet ons vrees dit voor lê? Soos die psalmis in Psalm 46 vers 2 tot 3 verklaar: God is ons toevlug en beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in die nood. Daarom is ons nie bang nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see. Laastens, die grootheid van God roep ons op om hom aan ander te verkondig. Soos Dawid met ons Psalm 34 vers 4 beaam: Sing saam met my oor die grootheid van die Here en laat ons saam sy naam prys. Die grootheid van God is ondeurgrondelik.
onmeetbaar en ewig. Ons sien dit in sy skepping, sy krag, sy liefde, sy getrouheid en sy reddingswerk deur Jesus Christus. Ons rol is om hom te aanbid, hom te vertrou en sy grootheid aan die wêreld te verkondig. Laat ons nooit vergeet nie, want die Here is die magtige God, die groot koning oor al die gode. Aldus Psalm 95, vers 3.